Voor ons begin wil ek jou vinnig herinner aan al die potgooireekse wat ek by betrokke is. Daar is natuurlijk Klipkouers wat fokus op Afrikaanse entrepreneurs en impakmakers, Boerpot wat fokus op die besigheid van landbou, Nostalgooi my nietste reeks waar ek gesels met legendes van die Afrikaanse vermaaklikheidsindustrie, mense soos David Kramer, Anton Goosen, Sandra Prinsloo enzovoorts. En dan my twee nieuwe potgooireekse, Buzzcrush wat die Engelse boetie is van Klipkouers en dan Pot of Gold wat gefokus is op die besigheid van mynbou. As jy in Pretoria is, kom maak gerus 'n draai hierop by ons plek in die R21 Corporate Park genaamd Boumaer 21 waar ons 'n café het, ons het co-working space, ons hierdie raadsaal uit en my atelier is hier. So as jy is, kom drink gerus 'n koffie en kom sê hallo. Welkom by die Klipkouers potgooireeks waar ek gereeld gesels met entrepreneurs en impakmakers ten einde die beste praktiese advies met jou te deel. Ek is jou gasheer, Jacques Basson, en onthou om in ons nuwe besigheid van landbou potgooireeks genaamd Boerpot te luister. Laat die wiele rol. Charles Beck is die derde generasie eienaar van wyn en kaasprodusent Fairview in die Parel. En die opregtheid en eerlikheid van sowel sy pa as oupa is 'n waarde wat hy steeds met hom saamdra. Beck het vroeg as leder aan Parel Gymnasium insaag gekry in diskriminasie en 'n sensitiviteit vir die underdog ontwikkel. Juist daarom beskou hy wynbou as 'n manier om mense te bemagtig en vooruitgang in Suid-Afrika te dryf. As Wes-Kaapse boer van die jaar in 2017 is Beck se visie om uiteindelik al sy produkte direk aan die eindverbruiker te verkoop. Want, glo hy, as 'n mens jou produkte reg bemark op die plaas, sal mense eerder soontoe kom as supermark toe gaan. Lekker leer en lekker luister. Charles, verskriklik dankie vir jou tyd. Is 'n groot voorreg om met jou te kan gesels. Ek het as jong student, toe ons gaan rugby speel het in Stellenbosch, ek dink is een van die eerste wynplase waar ek wel die bus gestop het, was by Fairview. En ons het natuurlik al jou kaassamples opgevreet daai tyd en geen wyn gekoop of kaas nie. Maar het is 'n groot voorreg om met jou te kan gesels. Baie dankie vir die geleentheid om met jou te praat. Vertel ons asseblief jou story, jy weet waar het alles begin, ek het 'n interessante ding wat my oog gevang het, jou familie kom oorspronkelijk van Lithuania af, sien ek, ek is baie lief vir Lithuania, maar vertel ons 'n bietjie waar het alles begin en die pad wat jy gestap het, waar weet waar ons nou gesels? Ja, dit is 'n redelike lang story en ek bly en jy verwys na Litouwe toe, my opa, ook genoem Charles, het van Litouwe af Suid-Afrika toe geëmigreer, so 1901 na rond en hy het begin werk in Kaapstad in die dokke om klippe aan te dra om die hawemuur te bou en toe het hy in die middestad werk gekry in 'n slaghuis en hy was maar wat hulle noem in daai dae butcher boy, so hy het die slaghuis skoongemaak, vleis afgelewer op 'n bicycle in die stad en hy het hom stadig opgewerk en daai dae het hulle botter ingevoer van Nieu-Seeland en het gekom in 'n houtkrat van 100 pond en sy een werk was om die 100 pond blok op te sny en 100 enkel ponde en ek dink hy het dit so goed gedoen, hy het 103 blokke botter uitgekry en het dit die oog gevang van die eienaar van die slaghuis en die eienaar het met my oupa gepraat en hy sê hy het geleenthede nodig in sy lewe en hulle het toe my oupa gefinansier om 'n slaghuis hier by Parelstasie oop te maak en gedeelte van die deal was dat my oupa die vleis sou koop dan by hoofkantoor in Kaapstad. Die probleem, die vleis het met die melktrein aangekom in die Parel en my oupa moes 4 in die oggend afgegaan stasie toe en daai dae was die standaarde nou nie soos het vandag is nie. Ja. En hy het vleis verkoop aan die plaaslike boere en die gemeenskap. En so het hy baie bevriend geraak met die Blou familie van destijds van Babylon Storing. En hulle het baie gesels, oom Lou en my opa. En die eienaar van Babylon Storing, destijds eienaar, het my opa gesê van 'n stuk grond, wat die mark is net langs Babylon Storing. En my opa het toe daai plaas gekoop, wat sy naam is Backsburg, uit Babylon Storing gewees, Klein Babylon Storing. Hy het dit gekoop in 1916 en hy wil altyd geboer het. Ek weet nie waar daai nik in hom gekom het, hy wil regtig geboer het.
en hy het begin boer op Klein Babylon Storing en hy het geweldig sukses behaal en ek dink dit was nie 'n paar jaar na hy begin wyn maak het nie, het hy die generaal Smuts trofee vir die beste wyn in Suid-Afrika gewen. So hy het 'n talent en aanvoeling gehad daarvoor en hy het twee seuns gehad, Sydney, my oorlede oom en my oorlede pa Cyril en al twee wou ook geboer het en Sydney het die ou familieplaas geërf en hy moes in 1937 moes hy Fairview gekoop het by die Jugo familie het hy Fairview gekoop en my pa het hier begin boer en net na sy dood in 1955 ek het aangesluit in 78 so dis nou meer as 100 jaar so 120 jaar wat ons betrokke is in boerdery in die Weskaap. Dit is 'n ongelooflike storie, maar ek wil teruggaan. Wat het jou oupa Letoue laat verlaat? Want dit is nou interessant, ek het nou die dag gesels met David Kramer, nee, wat natuurlijk ook sy familie van Letoue afkom. So dit was vir my interessant. Ek wil, dit is 'n drastiese sprong, jy weet, Europa na Suid-Afrika toe. Wat het dit gedryf? Ek dink daar was 'n saamloop van omstandighede die op daai stadium was Letoue deel van Rusland. En soos jy weet, ons is 'n Joodse familie. En die Russiese owerhede het gediskrimineer teen Joodse kinders en deel van die hele proses was dat jy in Siberië in die Russiese weermag gewees het vir 5 of 6 jaar, sover ek onthou. Dis die een ding, diskriminasie, dink ek, was die een groot facet en dan die ekonomiese realiteit van Litouw op daardie stadium. My oupa Grootjie het 6 kinders of 7 seuns gehad, ek is nie 100% seker nie. En hy was 'n meelenaar. Hy het 'n groot meel gehad wat oor 'n rivier gebou was wat deur die water aangedryf was. En ek dink daar was nie genoeg geleenthede vir al die kinders nie. En daarvan af het jy gesien mense van Litouwe is hele wêreldvol tot in Amerika. En natuurlik 'n groot meeste van die Joodse gemeenskap in Amerika kom oorspronklik maar van Litouwe af. En in Suid-Afrika, ek dink hy was op 'n stadium 120.000 mense van Litouwe herkoms en dan Australië en die res van die wêreld. So hulle het maar getrek vir ekonomiese redes en natuurlik die diskriminasie en die persecution van Jode in Europa op daai stadium. Ek verstaan. Ja, dis vir my, so ek sê, dis vir my baie spesiale land. Ek het my tyd wat ons in Londen deurgebring het, het ek 'n skoonmaakbesigheid gehad en ons sterkste bestuur, ons ops managers, ons al ons supervisors was jong ouens en dames van Litouwe. So is 'n baie, weet, vandag is my baie dinamiese land wat ek dink baie potensiaal het, veral met klein sake, ontwikkeling en so aan. Wat was die situasie in die Kaap daai tyd? Was daai wynplase, ek wil sê, dit was nou die stiks, nê? Dit was in die middel van nêrens, so jy sê, die melktrein was seker die enigste vervoer. Wat was die stand van sake? Was dit 'n harde man se game gewees daai tyd? Daar was natuurlik ou Kaapse families wat al daai stadium seker 5 of 6 geslagte in die wynbedryf was. So ek dink die Kaap was die parel definitief Stellenbosch, Franshoek was redelik ontwikkelde landbou areas al. Daar was baie wynproduksie al in daardie tyd en ek dink my oupa was nog in die heel voor in die KWVQ gewees en hy was een van die eerste lede van die KWV. So daar was al 'n bewuswording van wyn in hierdie area en die uitvoerpotensiaal daarvan. So ek dink dit was nie so agterblewe soos 'n mens dink nie. Daar was 'n definitiewe landelike infrastruktuur en baie sterk familiebande en baie families het al diep spore getrap in die wynbedryf vir baie geslagte. So dit was nie dat hy pionier was in die sin van ontginning van die potensiaal van die Kaap nie, maar hy het deel geword daarvan en baie goed ingepas en baie goeie vriende gemaak in die wynbedryf en met bierplase en biermense om hom. So jy sê, ek wil vandag is natuurlik nou die Weskaap ook baie gesogte area is op alle vlakke. So jy sê, is makliker gewees daai tyd om as 'n vreemdeling in te gekom het, as byvoorbeeld nou. Want ek wil nou, jy stap nie daarin en gaan doen jou ding, en mits jy natuurlik wil sê, met 'n baie groot beursie hê. Ja, ek dink my oupa se groot voordeel was dat hy baie opregte, eerlike man was, want sy handskrif het nog vir hom dit beteken en vandag loop daai selle sentiment of daai selle waardes loop nog in ons familie. So ek dink dit was belangrik en hy kon Afrikaans praat. Hy het gou aangeleer want waar hy vandaan gekom het, het hulle Jiddisch gepraat wat 'n tipe kitchen kombuis Duits is, 'n Duitse dialek. So was baie maklik om oor te skakel na Afrikaans toe en dan sy groot ding, ek dink was harde werk. Daardie tyd en nog vandag toe, as jy hard werk, dan word jy baie gouer aanvaar deur die plaaslike gemeenskap. En ek dink die Jode wat
gekom het van Litouwe het baie goed geïntegreer met die sogenaamde boere, plaaslike boere. So was altyd een baie goeie verhouding tussen Jode en Afrikaans sprekende boere in die platteland. En hy het deel geword van die kultuur. So ek denk die assimilatie of die deelname was baie redelik makkelijk geweest. Dit maak sin. Voor ek nou by jou storie kom, wat was KWV? Hoekom is dit gestig? Wat ons uitgevoer? Ek wil amper sê die pre-apartheidsjare. Nee, wat was die stand van sake of van die wynbedrijf? Hoe dit gelyk? Want ek is redelik oud, maar nou nie so oud dat ek eerstehandse kennis daarvan het. Ek kan net van geskiedenis oordra. Die KWV was gestig om ontslae te raak van die surplus pool van wyn in Suid-Afrika. En die hoofdoel was om het uit te voer of dit te verstoor. En dit is waar KWV Brandewijn vandaan gekom het, so baie van hierdie surplus, dit een reguleerde of modulerende effect gehad op die wijnbedrijf. En die surplus, was een surplus verwijderingsskema basis. En ek denk dat op daardie stadium was dit noodzakelijk, want nie al die boere het beskik oor die infrastructuur en technologie en bezigheidsvernuf om hulle eie product van die hand te sit nie. So dit het een baie belangrike rol gespeel in die groeifase van Suid-Afrikaanse wijn. Of sê daar, ek wil sê, dis die depe waar ek al gedrop het en hulle versprei hom van daar af. Ja, dit is een easy one-stop shop. Dit was redelijk makkelijk geweest. En vandag is dit nou al hierdie koöperasies en is nie meer vandag van toeperredig relevant soos wat het was in die beginjare nie. So, hoe lyk KWV vandag? Nee, ek dink hy is ontbind en hy woord in private hande. Dit dien nie meer die doel wat het destijds gedien het nie en het oor tyd nie relevant geword. Het sy relevantie verloor in die opset. Ek sien. Baie interessant. Maar vertel ons nou jou story. So, waar kom jy toe nou in die lewe in? So, vat ons van daar af. Ek is gebore op Fairview. Ek is die eerste kind van my pa, die oudste seun, en ek is gebore in die plaashuis. My ma wou my hier gehad het. Ongelukkig het ek nog nooit die plek verlaat, behalwe die jaar of twee wat ek in die weermacht moest deurgebring het. So ek is maar hier gebore op die plaas. Ek het Parel Gym toe gegaan, nie baie goed gedoen daar nie. Een stoute kind gewees. Of net verveeld, nee, dang af. Dit kan wees, dat ek het gebiekie gelei aan wat hulle noem ADHD. Ja. En ek denk ek lei nog altyd daaraan. Ek het skool toe gegaan, baie goeie vriende gemaakt. My pa het my vroeg skool toe gestuur, 5 jaar oud toe in die Sub-A was. Ek was 17 matriek geskrywe. So ek het vroeg skool toe gaan, ek was al Engelssprekende kind in die skool, as ek reg onthou. En al die een van die Joodse oortuiging. So dit was redelik een moeilike jare in die begin gewees. Jy weet, dit is maar een moeilike situasie gewees. Maar dit het ook vir my geleer om bykie vast te byt en dinge deur te werk en bykie tabber gemaakt is wat ek miskien sou gewees het. En dan ook een bykie insaatig in hoe het voel om teen gediskrimineerd te word. So ek het sensitiviteit ontwikkel vir die underdog, denk ek het in na jare gebeur. En na Weermacht het ek Elsenburg toe gegaan. En ek denk ek was die tweede inname van studenten wat een nieuwe kursus gedoen het, Keller Technologie. So ek het 2 jaar gedoen vir veeteelt en wijnkunde. En toe ek het 2 jaar kursus is opgerol in 1 jaar, nie omdat ek slim was hier, want die tweede jaar van die een kursus was die sel as die eerste jaar van die ander ene. So ek het dan 2 jaar Keller Technologie gestudeer. So dit is altyd saam met 3 jaar. En toe gaan werk ek by Paardeberg Koöperasie onder baie bekwame wijnmaker Joseph Huskisson, wat nou ongelukkig al oorlede is. En daar het ek geleer van groot maat wijnmaak en goed organiserende keller. En ek het net begin as 'n jong ou daar en so maar na 2 of 3 weke toe in die parstijd het Joseph my die hele keller laat besteed. En hy het my gelos, na 1 of 2 het hy my amper alleen gelos. En dit het vir my baie geleer hoe om een wijn te maak, druk te hanteer, kwaliteit te kry onder moeilike omstandighede en die technologie van wijn, grootskaalse wijnbereiding. En toe sluit ek aan by my pa in 78, na die parstijd. Touch wood, ek het nog geen dag werk gemis van die tyd af tot vandag toe nie. Keldertechnologie is krities ten einde wijn van die hoogste gehalte te produseer. Slegs die slim aanwending daarvan kan echter die beste uit druiwe haal. Moderne keldertechnologie in Suid-Afrika stel wijnmakerye reg oor die land in staat om 'n premium wijn te produseer, met sowel die vervoer van die druiwe van die wingerd na die kelder as verdere prosesering wat 'n belangrike rol speel. Ek wou by Charles uitvind hoe hierdie keldertechnologie ontwikkel het.
en wie aanvanklik ons vernaamste leermeesters was. Ek dink dit is baie geskree op die Duitse instituut wat hulle noem Geisenheim. Dit is ook 'n tipe wynskool waar jy kelle tegnologie doen. Ek dink baie van Suid-Afrikaanse studente voor daai tyd het Geisenheim toe gegaan. Byvoorbeeld my goeie vriend van my Dani de Wet van de Wetshof. Ek dink hy het daar gestudeer. Ek dink die kursus in Elsenburg was maar baie meerendeels geskree op wat in Geisenheim gebeur het. So hulle was historiese voorloper, is dit nog steeds die geval, wanneer het by hierdie opleiding kom? Nee, ek dink daai tyd het Duitsland die kellertechnologie baie hoog aangeskryf, maar as jy kyk vir dag is daar baie goeie Roseworthy in Australië, Davis, California. So daar is instituut en wynskole hele wêreld vol, self in Engeland is daar baie goeie een op die oomblik, wat nogal snaaks is. 'N groot gedeelte van Suid-Afrikaanse, die renaissance van Suid-Afrikaanse wyn, was eintlik gedryf deur Duitse tegnologie. Jy het gekry mense soos Günter Brüssel wat Niederburg toe gekom het, Willy Hacker wat die KWV se hoofwynmaker was, en so kon jy maar gekyk het in die Suid-Afrikaanse wynderry was daar heelwat vooraanstaande wynmakers wat hulle opleiding in Duitsland ontvang het, en dit het ons wynbedryf op 'n tegnologiese vlak 'n groot rol gespeel, en mense besef dit eintlik nie as dit kom by keller higiëne, dissipline. Baie van dit kom uit invloed wat ek dink studente van Geisenheim of Duitse wynmakers in Suid-Afrikaanse wynbedryf 'n rol gespeel het. Ek neem aan ook die wynplase pragtig geposisioneer het vir uitvoere, nê, want omdat daai standaard so hoog was. Ja, dit het 'n rol gespeel om Suid-Afrikaanse wyn. Ek dink jy moet besef voor apartheid geword het wat hy geword het, was Suid-Afrika van die nuwe wêreld, was seker van die grootste uitvoerders van wyn buiteland, veral na Kanada en Engeland. En ons was definitief jare voor Australië en Nieu-Seeland en tot Kalifornië en daar. So ons was van die nuwe wêreld wynlande was ons seker nommer 100 jaar terug of 75 jaar terug. Ek wil 'n bietjie natuurlik die apartheid jare. Ek wil sê is dit daai apartheid stuk in die middel wat ons daai momentum laat verloor het. Ja, definitief. Ek dink van meeste produkte kan 'n mens sê wyn is die mees sensitiefste een as hy polities besmet is of besoedel is, en jy sit 'n bottel wyn op 'n tafel en jy sien made and produced in South Africa, en dan domineer die apartheid die gesprek om die tafel baie gou. Maar as jy 'n oudspan lemoen op die tafel gehad het of 'n appel of 'n ding, dan is die assosiasie oorsprong nie so sterk ontwikkel soos wyn nie. So wyn dink ek het baie meer gelei as ander landbouprodukte onder apartheid jare. Dit is nou baie interessant. Jy het nou gesê, ons het nou onder andere Engeland toe uitgevoer. Was dit nou die finale product in die bottel, of was dit grootmaat containers, is hy gerepackaged daai kant, hoe daai deel van die besigheid gelyk? Ek dink dit was 'n mengsel van finale product, maar minder mate finale product, dink ek. Ek meen, jy moet onthou, ons is groot producente van sherry gewees, en sherry was 'n groot drank in Engeland, en ek dink daar was 'n klomp sherry in bulk uitgevoer en gebottel aan die ander kant. Port het ons ook baie gemaak, en brandewijn natuurlijk baie, en dit meestal van die KWV afgekom. Ek dink Suid-Afrikaanse brandewijn en sherry was seker van die grootste verkopers van die nuwe wêreld in byvoorbeeld Engeland en Kanada en daai daar. Is daar 'n rede vir dit? Is dit nou maar net omdat dit 'n superieur produk was? Was dit uniek in terme van die produksie? Sherry was 'n baie groot produk in Engeland, baie jare terug. Het kom nou weer terug in mode. En daar was 'n man, Dr. Carl Neas, by die KWV. Ek het hom toevallig geken as 'n jong seun. Het hy baie op die plaas kom kuier by my pa. En hy het Spanje toe gegaan, en om sherry te maak, het jy 'n spesifieke gis nodig, wat eintlik as 'n kim boopie wyn groei in die vat, en noem het floor, F-L-O-R. En hy het van dit ingesmokkel van Spanje af, en hier kom gebruik in die KWV, en KWV uitstaande sherry kwaliteit van internasionale kwaliteit gemaak, en dit het 'n hele bedryf begin. Baie interessant. Ek wil vinnig stilstaan, ek wil nog by Nederburg het ek vir jou vraag, maar ek wil net by die port, wat vir my fascinerend was, ek is 1 jaar is ek Porto toe, en ek het nooit besef, weet wat vir my fascinerend was, ek dink by die Amerikaanse Civil War, hulle moes nou vir die Britse soldate wyn oorgestuur van Porto af, of van Portugal, dan word die goed vrot, en toe kom hulle achter, hulle sal brandewijn ingooi, want hy rak leeftijd, nee, en daar is word port gebore. Is dit die story van port, is dit so eenvoudig soos dit, of het hy ander wortels, wil ek sê?
Ja, kyk, port is 'n gefortificeerde drank soos sherry ook, maar wat port uniek maak is die rooiwyn variëteite wat gebruik word in die proses en dan die maakproses is 'n baie tradisionele ou tegnologie, maar die kwaliteit van die druiwe onder daai areas in Suid-Afrika ook. Ons maak uitstaande wêreldklas port in Suid-Afrika weens ons klimaatomstandighede en ons tegnologie en geskikkundige verbintenis aan gefortificeerde wyne. Ek wil terugkom na die keller tegnologie. Wat spring vir jou uit as jy nou terugdink? Ek wil amper sê besigheidsles of 'n produksieles. Wat het jy daai tyd gesien wat interessant was, problematies of die uitdagings van produksie versus vandag byvoorbeeld? Die groot ding wat kwaliteit laat spring het in Suid-Afrika was beheerde gisting deur middel van temperatuur, so verkoeling in te bring in die gistproses. I stand corrected, maar ek dink twee jong gesellen, oom N.C. Krone, hy nou heeltyd, lang tyd oorlede, ek dink hy was een van die eerste mense wat verkoeling in kellers ingebring het en dan die gistingstemperatuur beheer het. En dit kan in die jare 40s gewees het, ek is nie 100% seker nie, maar daai was 'n technological leap in kwaliteit van wyn. Voor daai was meeste van ons witwyn maar faaljaapie gewees, soos hulle sê. En van daai dag aan, wanneer mens jou gistingproses kon beheer, het die kwaliteit van Suid-Afrikaanse witwyne geweldig verbeter. Ek dink vandag die ontwikkeling in tegnologie in Suid-Afrika is 'n bietjie stiller as wat dit was vroeger. Ek dink ons instituties is nie so sterk in research nie. Ek dink befondsing van wyn research in Suid-Afrika, ons kan baie meer daaromtrent doen. Maar ek dink die groot voordeel vandag is nie tegnologie nie, is die blootstelling wat jong wynmakers het oor see te gaan. In my dae was dit baie moeilik om 'n werkpermit te kry oor see om van wyn maak. Vandag is elke jong Suid-Afrikaanse wynmaker of wynmaakster geweldige internasionale kennis opgedoen en hulle reis meer vrylik en hulle maak wyn oor die hele wêreld en dan kom al daai idees terug en dan sit ons in 'n groot melting pot en sit 'n bietjie Suid-Afrikaanse flair by en ek dink dit dryf die bedryf vandag. So ek wil sê aan die een kant het ons nie regtig daai navorsing nodig nie om dit mens net kan gaan sit by die verskeidenheid lande wat soos die Aussies en die Amerikaners. Ja, ek dink navorsing is 'n bietjie afgeskeep. Ek sal graag wil sien in die Stellenbosch Universiteit meer befondsing kry in wyn navorsing. Dit sal geweldig help. Maar ons het sulke groot uitdagings vandag met global warming, droogtes, hittebestande, variëteite, ander onderstokke, grondvoorbereiding, besproeiing. Die speelveld verander so vinnig, weet jy, of navorsing eers kan byhou nie. Ek wil ook daarby stadium stilstaan in terme van die variëteite, die kultivars en so aan, daai verwikkeling. Ek wil sê, wie dryf daai tegnologie? Is dit nou spesifieke landbou multinationals of hoe lyk dit? Ek dink jy daar is geweldig navorsing gedoen op dit nie. Ek dink is maar die onafhanklike boere wat antwoorde soek en ander variëteite begin plant en kyk hoe dit presteer onder ons omstandighede. Ek dink dis waar die hoofdryfveer kom. Die wynbedryf is nie so, ek dink, so gesofistikeerd soos die vrugtebedryf waar al hierdie clubs is en nuwe klone en nuwe materiaal word ingevoer en onderverdeel onder verskillende produsente. Die wynbedryf het nie daai aspekte in hom nie, want ons baie meer tradisioneel en daar word minder plantverbetering gedoen in wynbedryf as wat daar gedoen word, byvoorbeeld in druiwe en sagte vrugte. En dit kom nou terug na jou punt toe, ons het die universiteit het nodig om 'n bietjie die game te lig met die navorsing, onder andere dit ook. Dink jy daar's 'n probleem met die menslike hulpbronne by die universiteit nie? Ek dink ons is van die voorste researchers in die wêreld. Inteendeel, ek dink die hoof van Australiese research is 'n oud Suid-Afrikaner. My magter. Ja, so jy sien baie Suid-Afrikaners hele wêreld vol. Ek dink is net 'n tekort aan befondsing en ek dink die regering miskien onderwaardeer die impak wat wynbou kan hê op die gemeenskap as 'n geheel. Ek verstaan. Jy het nou so gepraat van die vrugteboere en so aan hierdie clubs. Een van my vrae wat ek wou het later gevra het, maar toe nou clubs het gedag gekom, ek vra sommer. Hoe werk julle deling van inligting, tegnologie? Jy weet, ek wil sê daai peers, hoe werk dit? Ja, ek is nie regte om te vra daar nie, want ek is maar 'n ouetjie wat maar my eie potjie krap en baie min
rol speel of deelneem in georganiseerde landbou. Ek dink my idees kom meestal uit die buitenland uit en kyk na wat aangaan in markte en net na my verbruikers te luister. Ek het die voordeel dat ek kry baie verbruikers op die plaas en om te sien wat hulle behoeftes is en dan kyk ek hoe ek daaraan kan voldoen. Dit is maar wat my dryf. Daar's baie publikasies in Suid-Afrikaanse wyn, daar word baie research gepubliseer. So daar is informatie beskikbaar, maar ek vind my inspirasie kom maar uit ander markte wat bietjie meer gesofistikeerd is as ons in is op die oomblik. Wat as jy sê is 'n top 2 vir jou? Wat is vir jou interessante markte op hierdie stadium? Jy weet, as jy kyk na Suid-Afrika, ons verbruik maar omtrent 9 of 10 liter per capita wyn per jaar. En as jy kyk na lande soos Spanje, Italië, Frankryk, selfs Engeland. Engeland dink ek is oor die 20 of 25 liter. So hulle gebruik al dubbel soveel as wat ons doen. So ja. Mense hoef nie ver te kyk. Jy kan na Engeland te gaan kyk en kyk wat in die mark aangaan daar. En dis normaalweg 'n speelbeeld van die tendens wat wêreldwyd aangaan. Engeland is al die jare die wynwêreld gedryf. Hulle tot in mate port ontdek, hulle tot sherry ontdek, hulle Bordeaux ontdek, hulle Burgundy gedryf. So hulle is maar die land wat die mees ontwikkelde wynpalet het in die wêreld vandag. Vraagdag, dit is nou interessant. Ek dacht hulle het net 'n drankprobleem. Ek spot nou, want ek het 14 jaar al gebly. Ek dink jy mense onderskat as jy kyk die geskiedenis van Engelse woorde die wêreldwyd gekoloniseer het en die rol wat hulle gespeel het in die ontwikkeling van wyn, het 'n groot bydrae gemaak. Nie als goed nie, soos als maar is, daar's twee kante na elke storie, ja, maar ja. Het 'n groot bydrae gemaak tot die ontginning van wynpotensiaal oor die hele wêreld. Baie interessant. Ons nou van Nederburg gepraat het, toe jy gesê het van hierdie top wynmarkers of die ouens wat voorlopers was. My pa het in die 80s vir Anglo American gewerk. Ek onthou Anglo American, as ek reg onthou, het vir Nederburg besit. Is dit die geval dat hierdie groot maatskappye wat die groot wynhandelsmerke besit het? Of wat is die storie daar, wil ek amper vra? Nee, ek dink Nederburg het behoort aan Stellenbosch Farmers Winery in die ou dae. Maar dis het maar te stel gewees of wie? Dan dit het ingerol in 'n Stellenbosch Corporation en vandag te stel geword. So ek dink hulle lê nog in daai stal. Anglo American het hy plaas in Somerset West daar by Golf Club maar op. Ek dink hulle dit besit. Jy begin toe maar, is dit nou maar by default, begin jy as wynboer en jy, ek wil sê, plan was altyd om oor te neem by jou pa. Kom ons kom terug na daai deel toe, maklik was daai, ek wil sê, succession planning. So wat was daai dynamiek op daai stadium vir julle gewees? Was het maar redelijk kop gestamp, alhoewel ek vandag my pa beskou as my beste vriend, het hy het seker nie makkelijk vir my gemaakt nie, en ek het het seker nie makkelijk vir hom gemaakt nie. So, ons is al twee hardkoppige mense, en was maar twee hoenderhande op die sjale mishoop, het die gewerk. Wat spring vir jou uit? Jy weet, as jy vir ons 'n paar lesse, wat ek altyd sê, wat om te doen en wat om nie te doen nie, jy weet, as jy terugkyk na die periode. Ja, as ek terugkyk, dan dink ek, ek het gekyk waar my pa as foute gemaak het en gekyk of ek nie dieselfde foute nog geslag herhaal nie. So ek het gekyk na sy tekortkomme en seker gemaak dat ek nie ten minste, ek het anders, maar ek gaan nie daai hê nie. So ek het geleer daaruit. Ek het gekyk na sy sterkpunte en om dit voor te bou, een van sy grootste sterkpunte was sy opregtheid en eerlikheid. En as hy iemand iets gesê het en 'n hand geskud het, nou was dit so. Jy kan hom maak met hom wat jy wil, jy gaan nie dit verander nie. En ek het daai by hom geleer en ek is vandag nog daai baie dankbaar vir daai les wat hy my geleer het. En ek gaan voort met daai tradisie, nou 'n handskud is 'n handskud en jy gaan nie terug op nie. En ek dink dis die grootste les wat hy my geleer het. En dan respek vir jou medemens, maak nie saak waar jy afkom, jy herkoms en wie jy is en waar nie. Altyd tyd hê vir jou medemens en dis twee waardes wat ek my saamdra vandag en dis baie meer werd as enige les van wynmaak of wingerd bou of boerdery. Hoe gaan jy te werk? Want dit is vir my daai handskud, jy weet, dis al dat jou ja wees, jou nee, enigiets anders kom vir die duivel af, nee. So hoe benader jy daai in 21ste eeu, wil ek sê, jy weet, in terme van verskaffers, ek wil sê, hoe merge jy daai 100 bladsy kontrak
vir service level agreement met die handshake. Wat is die komplikasies, wil ek sê, waar daarmee gepaard gaan? Ja, dit raak meer complicated soos tyd aan beweeg. Dit is verseker en mense geheer is jy altyd meer so goed nie en jy kon iets gesê het wat jy van vergeet het. So dit is 100% waar. Ek denk om so informele besigheid te bedryf soos ek het wil bedryf, moet jy jou swakhede aanvul met mense wat baie sterker is in administratie en resgeleerdheid is wat jy is. So ek maak seker dat ek 'n span om my het, nou nie, een baie groot span nie, maar een gedigte span, wat al hy tekortkom wat ek het aanvul en gesamenlik het maak het dan sin uit. Hoe ga jy te werk met die, ek wil sê, die recruitment proces oor die jare? Hoe het jy seker gemaakt, jy het die beste in die, ek wil sê, die binnenkring? Ek het hier een formele proces redder van recruitment nie. Ek identificeer mense en ek hou hulle dop en ons paaikies kruis en as ek weer sien, sluit hulle maar aan by my. Ek is baie geluk gewees op die front. Ek denk my enige sterkte punt wat ek redder het, is om kwaliteit mense aan te trek. En ek denk dit is wat Fairview maak wat ek gedag is. Selfs na die beëindiging van apartheid in Suid-Afrika, het die beleide van die eertydse regime steeds 'n beduidende impak op ekonomiese groei gehad. Navorsing het getoon dat apartheidsbeleide onvoldoende belegging in sowel fisies as menslike kapitaal tot gevolg gehad het, en dit is same met hoë vlakke van staatsbestuuring het bygedra tot Suid-Afrika se swak groei gedurende apartheid. Daar word selfs beweer dat apartheidsbeleide lae produktiwiteit en oneffektiewe aanwending van insette veroorsaak het, maar Suid-Afrika se oorvloed van natuurlike hulpbronne kon hierdie effek tot 'n mate verbloem. Volgens Charles het die wynbedryf in besonder kwaai skade gelei tydens die apartheid-era. Ah, dit is 'n baie complicated vraag met 'n klomp verskillende antwoorde en goed. Ek dink die groot ding van apartheid, vergeet nou van die menslike impak op mede Suid-Afrikaners, wat praat spesifiek net van wyn, was amper die tot die stilstand van nuwe tegnologie, blootstellinge internasionale markte, blootstelling van oorseese kopers wat hier so aankom. Kyk, van die grootste leermeesters wat 'n mens kan kry is van 'n wine buyer, sogenaamde wine buyer, is van 'n groot supermarkt soos bijvoorbeeld Tesco of Sainsbury's of whatever. Die interaksie met daai mense is van ongelooflike waarde om te sien waar die mark heen migreer of. So ons het geheel ontneem van daai voordele. En net feit dat jy nie kon werk oor see en kelders en die stigma verbonde aan jou as naam. Precies, kom by die plekjes van Suid-Afrika en dan spandeer jy is alweer om niks te verdedig, om verduidelik wat jou standpunt is. En dit sit jou heeltemal op die agtervoet. So ek dink die hele bedryf het ingekrimp en sone blootstelling amper gekwyn onder die apartheid. En toe Nelson Mandela uit die tronk het gekom met die parel, hy was in Victor Verster in die tronk geweest. En toe gaan ek nog om daai dag af met my motorbike tot 10:01, want ek geweet die cavalcade gaan deur die plaas ry, my plaas loop tot die N1. Toe staan ek teen die draad by die N1 en toe sien ek hier gaan die karre allemaal verby en die ligte en goed. En toe besef ek daai dag dat Suid-Afrika verander het van daai oomblik aan. En ek wil regtig deel wees van, I want to be part of the solution, not part of the problem. Ja. En ek het baie gesien dat wyn en wynbou en diensneming van mense en opleiding van mense een groot rol kan speel om mense se lewens te verander. So ek sien nie net wyn as 'n produkkie, ek sien wyn of landbouprodukte as 'n manier om mense te empower en progress te dryf in ons bedryf. Kom staan stil daarby, jy weet, ek wil sê, wat lekker is van julle industrie is daai arbeidsintensiviteit, nee, wat jy kan werk skep en so aan. So vertel ons 'n bietjie wat aan die gang is daar, so hoe lyk die dinge op die plase en so aan? Kyk, als is nie moonshine and roses nie, daar's baie challenges. Ek denk landbou is een van die aktiwiteite in Suid-Afrika wat grotendeels 'n rol kan speel en die werkloosheid bietjie te verlig, want ons kan dan ongeskoolde arbeid invat, waar ander industrie moeiliker dit kan doen. Ons kan mense skills leer om die dinge te snoei of onkruid te beheer, whatever. Landbou is plek waar mense, baie mense in diens kan neem, wat nie die geskoolde arbeid is nie. En dit is merendeels een probleem in Suid-Afrika. Ons sit met baie ongeskoolde mense. Maar dan moet jy dit balanseer met koste, inset koste, want jy moet nog internationaal kompeterend wees. En dan is daar natuurlijk baie effectieve mechanisatie bedacht
En om dit die balans reg te kry tussen hande arbeid en mekanisasie is altyd baie moeilik. En 'n mens moet oppas dat ons nie ons arbeid weens die surplus daarvan nie te duur word en dan skakel mense net oor na mekanisasie. So om daai balans te kry is verskriklik moeilik. En ongelukkig het ons ook 'n tekort in huising is in baie van die stede of die klein dorpe in Suid-Afrika. Kry ons baie wat ons noem onwettige bywoners op die plase. En dit is verskriklik moeilik om te hanteer en met dit kom dwerms, daai tikprobleem en sekuriteitprobleme. So ons sukkel maar met dit om die balans reg te kry is dan verskriklik moeilik. Dis een van my grootste uitdagings vandag. Van nou terugkom met wie vat julle hande, met wie sit julle om 'n tafel om hierdie ding aan te spreek en ek wou amper sê wat is daai, ek wil sê korttermyn geleenthede om hierdie probleme op te los? Die sekuriteitsprobleem is 'n verskriklike moeilike probleem en ek dink dis 'n groot bedreiging in landbou in die rural areas. Hoe om dit op te slaan is baie moeilik, want gewoonlik is dit die mense wat op die plase bly wat die probleem is, he. Is mense wat onwettig bly, wat miskien koneksies het deur middel van gangs of whatever en dis van insypeling van buitekant af, so dis 'n groot probleem. Werkskepping is 'n groter probleem, want ons moet werk skep en dan het jy minder sekuriteitsprobleme. En ek dink daar moet die regering ook 'n rol speel en georganiseerde landbou moet ook 'n rol speel. En moet regtig kyk of ons miskien verslapping van indiensneming vereistes 'n bietjie kan verslap. Laat dit makliker maak om mense in diens te neem en ook makliker maak om van mense wat jy nie meer nodig ontslae te raak. Sodra iemand in diens geneem het, is dit 'n lewenslange verhouding. En dit is nie noodwendig wat reg is vir landbou nie. Veral nie daar by julle wat jy so seisoonaal is, nee, met plus hierdie extreme arbeidsbehoeftes. Ja, ek was van die oogpunt vir al die jare dat ek net permanente werkers in diens wil neem. Ek het onlangs moes ek verslap het aan daai houding wat ek gehad het. En ons maak gebruik van in piektye van kontrakspanne nou en dan. Nie te veel nie, ons het so 600 mense permanent in werk. En dan nou en dan vul ons dit aan met ten minste sê 5 na 10% arbeid wat dit addisioneel sal intrek op piektye. Maar ek probeer vir meeste mense permanente werk skep met 'n langtermyn toekoms vir hulle. Daai stabiliteit en waarmee gepaard gaan. Vat ons hierdie pad hoe die besigheid ontwikkel het. Ek bedoel jy het natuurlik daar's ander besigheid, ander handelsmerke. Ek wil oor die kaas gesels en so aan en hoekom die kaas. So gee ons net so 'n vinnige snapshot en dan as ons net so 'n bietjie kan stil staan by die addisionele, ek wil sê hierdie besigheidseenhede van julle en handelsmerke. Ek is vandag 'n gemengde boerdery, bestaan hoofsaaklik natuurlik uit wingerdbou. Ons het redelik baie so ons eie wingerd aangeplant. Dit dink is amper tussen 500-600 hektaar van ons eie wingerde. En daar is vir die risiko vir diskontering in verskillende areas, soos ons in Darling en Mamesbury, Paarl en Stellenbosch. Maar waar ons eie wingerde het, wat nie noodwendig 'n goeie model is nie, want jy verloor 'n bietjie van jou flexibility, maar as 'n mens net druiwe aankoop wat jy nodig het, ek moet druiwe vat, wat ek miskien party dan nie 100% nodig het nie, maar dis hoe dit is. En dan het ek redelik vertakking in toerisme, spice route, wat ek saam met my sister doen langsaan. Ons het daai plaas ontwikkel in 'n toeriste plek, destination. Dan Fabio natuurlik, familieplaas, wat sterke skroei is op toerisme en restaurante. En dan die kaas is 'n redelike groot vertakking van ons. Daar verskaf ons is die grootste produsent van spesialiteitskaas in Suid-Afrika, wat nou nie 'n groot deel is nie, want spesialiteit is nog 'n relatiewe klein faktor in Suid-Afrikaanse suiwelbedryf. Ons verskaf meestal Woolworths, meeste van hulle eksotiese kaase en dan redelik baie in die restaurant, hotelbedryf. En dan die res van die supermarkte soos opgedeel so derde. Wyn voer ons meeste uit, meestal na Skandinawië, Engeland, VSA, Kanada, hele wêreld vol waarewer ek 'n wynkoper kry, die sal ek aan verskaf. En dan probeer ek 'n afset vir my eie produkte kry deur middel van 'n paar restaurante en delis in die omgewing. My hoofdoel is om 'n volle siklus te voltooi waar ek
ons self produseer my eie voer, my eie beeste voer, my eie bokke voer, my eie skape, eie varke en dan het hopelik eendag in my eie afsetpunte te verhandel. Dis die strategie agter, ek is nog ver daarvan af en hopelik lewe ek lang genoeg om nog daarby uit te kom, maar het is maar 'n sukkelry. Dit is baie opwindend. So, interessant nou, tel ons nou, hoekom het jy in die kaas betrokke geraak? Wat is die uitdagings, jy het nou genoem, die gespesialiseerde kaas in goed Suid-Afrika? Ek wil sê, is die kategorie net onderontwikkel? Is ons palette onderontwikkel? So, vertel ons net so 'n bietjie meer om die kaas besigheid. Dit is my pa's idee gewees en ek is tot die dag toe baie dankbaar dat die idee voor een dag gekom het en ek gedink was die stupidste idee wat ek in my lewe gehad het. Hoekom was dit vir jou op die stadium belaglik? Ek is passievol oor wyn gewees en ek wil verbeterings in die keller aangebring het en ek wil een houtfaaitjie gekoop het en my pa toe gegaan en hy het een bokkudde gekoop in Swaziland. So ek, in Swaziland? Ja, dit was een bemachtigingsproject wat gedryf was wat nie gewerk het nie. En toe is die 400 melkbokke daar gestrand in Swaziland en toe het my pa dit goed gedink om die hele ding te koop. En ek wil net faaikies gehad het en wyntoerusting. So ek was verskrikkelijk kwaad. Ek onthou nog die dag baie goed die 400 bokke op Fabiese werf en een trok aangekom het en ek, dit is die einde van my lewe. En toe hy begin kaas maak, toe bou hy so maar een klein kaasfabriekie, so klein dingetjie soos die kombuis. En hy het een melkstal opgesit vir die bokke en het was een gemors gewees, redig, was het verskrikkelijk gesikkel. En ek onthou een dag, toe kom my pa na my, toe smeer hy een ding op my bek, die sê my, ek is technologisch baie meer aangeleer as hy, sal ek hier asjeblief die kaasmakerij oorvat nie, ok? En toe sê ek ja, en dit was die grootste hospital pass wat ek in my lewe gekry het. Uitgevang. Hy het net achtergekom, nie hel, hier is te moeilik en ons kom nie verder nie. Dit was verskrikkelijk geweest. Ek het 4:00 oggend, dan moet ek nou afgaan na die kaasfabriek toe, dan moet ek nou eerst die melk wegwerk. En kaas maak, en ek het niks geweet van kaas maak, behalwe een boekie wat my pa my gegee het, so'n Franse boekie, en ek moes het laat vertaal het, gelukkig was in die Parel een mooi meisje wat Frans kon praat, toet sy dan die boekie help vertaal, en daar was een paragraaf in die boekie wat ek nog onthou, steek uit in my geheer, dat was die maladies de fromage, die siektes van kaas, en nou ons omtrent 5 siektes wat kaas kon gekry het, en ek kan jou verseker, ek het al 5 van hulle raak geslaan, dit was terrible geweest. Maar net so, om vannacht daar, en ek weet, dit is die technische, ek wil sê, dit is nie een eenvoudige product nie, wat is die goed wat kaas siek maak? En ek wil sê, wat moet jy doen om dit te veroorzaak? Die ergste ene wat ek onthou was, pull the shot, hare van een kat, nou maak jy die prachtige wit kaas, dan groei hierdie skimmel, swartsikke skimmel hare uit die kaas uit, dan lyk het soos een eistervark wat daar sit op die rak. Daai was een van hulle gewees, en daar was nog roupiness, waar die wei snotterig geraak het. Dit is verskrikkelijk gewees, ek het alles deurgegaan wat die mens kon deurgaan. En ek onthou hoe upset ek was, as ek die kaas nou hier in die proekjelle gesit het, en dan die mense ingekom, en dan proe hulle nou een stuk van die bokkaas, en dan hartelijk uit na die naaste blompot, dat spoekloer dit uit. So dit was nou sê, an injury to insult type van. Unbelievable geweest. En dit het my vastberaden gemaakt om te kyk of ek het kan recht krijg. En toe het ek een deel met my pa gemaakt, wat my leven verander het. Ek sal die werk doen, ek gaan met die eiselie van my genie maak, vir oorvat, werk doen. Wat oorvat in die dag beteken, jou werklas raak meer. Ja. En ek het gesê, ek moet beesmelk kan inkoop, want die bokke seisonale breede, so gedeelte van die jaar is daar niks bokmelk nie. En die mark in Suid-Afrika vir bokmelk op daardie stadium was niemand wat gehad het nie, want daar is een negatieve associatie gewees, al onder Afrikaans sprekendes waar hulle van die Karoo afgekom het op landelike gebiede, laat die kaas na Bokkeram gereik het, jy weet, so dit was een groot negatieve, tot vandag toe hoor ek het nog altyd. Toe het ek nou beesmelk begin inkoop, en hoe dit gedoen, ek het een plastic tank, een van die Jojo tanks, het net uitgekom, op een 1 ton Hilux bakkie gesit, en dan het ek hier by my bierman 400 liter een dag gekoop op Saminak, en so dit begin, en toe het ek starig omgeswaai in beesmelkkaas, en specifiek net Jersey melk gebruik, en ek denk vir dag party maande, vat as 1 miljoen liter in een maand al. Prachtig. Dit het gegroei van haai bikkie tot baas vir dag, is ongelooflik. Ek denk my eerste maand van verkoop
Het was in December geweest, het ek 10.000 rand se kaas verkoop in die maand. Ongelukkig, ek weet nie hoe dit gebeur nie, daai volgende januari al het ek 12.000 rand se returns gekry. Vraag. Hai, 2-3 voor en 2-3 terug. Ja, so dit was skrikkelijk. Maar ek het aangehou en ons het, ek denk, paar jaar terug, het ek die gouden medaille gewen in internationale kaaskampioenskap in Londen vir Camembert in die hele wereld. Ons het dit 3 keer daarna ook verover. So, ons het Suid-Afrikaanse kaasmaak gehelp om op die voorpunt van wereldkaas te sit. Een goeie journey gewees, maar ek moet gauw by sê, as dit nie was, dat ek die rechte mense baie gauw in plek gesit het. Ek het een jong kaasmaker wat by Simonsberg destijds gewerk het, hy het al die werke doen, niks shine gevang daar nie, het ek hom genader, en hy is sy naam is Louis Lawrence, ek dink hy is nou al by my vir oor die 30 jaar, wat hy die besigheid gebouw het, en daar was ander jong meisie, sy was jong, sy is nou nie so jonkie, sy is Marijke Treter, sy het ook by my aangesluit, en een paar ander mense, en tussen hulle het hulle die kaasbedrijf gebouw tot waar hy vandag is. Ongelooflik. Dus weer in sy rechte plekke, rechte mense in die rechte plek sit. En ek wil jou hart en siel is nog steeds, eerste keuse sal altyd wil sê wijn bly, of hoe voel jy vandag oor kaas? Ek wil sê, is dit een close second, of hoe? Dit is een interessante vraag, ek het dink baie daar oor, en ek het teruggegaan Litouwe toe, ek het een paar jaar gelede die geleentheid gehad, om terug te gaan, en toe besef ek, ek doen precies wat my opa Grootjie vandag doen, ek voeg net waarde by en landbouprodukte, en deur daai waarde by te voeg, voeg jy waarde by mense, so ek dink dit is wat ek doen, en maak jy saak, as jy vir my balie gee, dan maak ek jou bier, as jy my melk gee, maak ek jou kaas, as jy my druive gee, dan maak ek jou gou wyn, wat ek doen is waarde toevoeg tot landbouprodukte. Die gespecialiseerdheid, ek wil terugkom daar so vannacht, is ons palette nog, kort hulle nog een bykie opvoeding? Weet, die gespecialiseerde kaaskategorie net nog te klein, en natuurlijk die uitvoermark, is dit maar ook die top prioriteit? Ek het so paar jaar gelede, soke baie jare, ek dink ek was die dairy board, of ek kan nie eens onthou wat hulle was, en my gevra om een toespraak te lever oor kaas, en toe gaan doen ek, te weet nie wat om te sê nie, want ek is nie baie goeie kaasmaker, toe gaan ek een bykie en kyk die verhouding tussen wijnverbruik en kaasverbruik wereldwijd, en ek het achtergekom die hele wereld, as jy 50 liter wijn sal verbruik een jaar, gaan jy omtrent 25 kilogram kaas gebruik per jaar per persoon. So was ongeveer die helfte in kilo's versus die liters. In Suid-Afrika op daai stadium was ons 9 liter wijn as ek reg onthou, maar was net 3 kilogram kaas. So Suid-Afrika was ver achter die wereld tendens, dat kom na die verhouding tussen wijn en kaasverbruik. En as jy kyk na, ek dink vandag is 80% van die kaas, seker nog cheddar en gouda, ek is nie 100% seker nie. En die grootste verwikkeling in kaas in die laaste 2 of 3 dekades, was die aankomst van feta. Toe ek een kind was, was daar nie feta op die markt. He. In Suid-Afrika met sy warm klimaat en baie slaie en goed, het feta baie gauw goeie opgroei getoon. Mm. En met dit te kom, nou Camembert en Brie, en dan blauwkaas, wat nou bykie sikkel op die oomlik, maar al die type variaties tussen, daar is groei, maar ek sal graag dit baie vinniger wil sien. En ek dink COVID het ook een rol gespeel in kaasverbruik, want baie mense het nou achterkom met baie makkelijk om jou kaas te gebruik. Power outage speel ook een rol. Jy hoef nie gaar te maak, jy kan hem net op tafel sit met een mooi brood of biscuits en een bykie olijfolie, en daar het jy een maaltijd. So ek dink kaas, exotische kaas, definitief van die groei op die oomblik. So dit is baie interessant, so ons is letterlijk, so jy vroeger gesê, ons is die helfte in termen van ons wijnverbruik, en dan nog die helfte is ons nog achter met die kaas, so ons het een ongelooflike geleentheid, dan as ek jou so luister, soos wat die wijnverkope gaan toeneem. Ja, ek denk ook in Suid-Afrika, onderskat is die rol van dairy en algemene bevolking, as jy kyk na ons traditionele gedeelte van ons bevolking, dat die meeste van hulle is melk een groot rol gespeel in hulle kultuur en hulle groot word, en vooral aangesierde melk, kaas en yoghurt, vooral yoghurt en kaas behoort die natuurlijke evolutie te wees, en ek sien daar is groot potentiaal in die wye Suid-Afrika met vooral kaas en gegiste melkprodukte. En natuurlijk, die margins is gesond, nee. Ek wil sê die pinnacle van geld maak is die twee producte in die melkindustrie kom.
ek weet nie, ek maak nie geld nie, ek maak producte en kry genotte uit. geld maak is, is very elusive in die ding. Die probleem vandag is natuurlijk die stijgende inzetkoste. Hmm. As jy net kyk wat diesel doen en, ja, en wat ja. arbeidkoste en verpakking en ons maak baie staat op 'n ingevoerde komponent in die droogvoorraad en jy kyk die wisselkoers, al speel een rol, so, het gaan nie al so geld, maar jy kry het wat jy doen en genot verspreid tussen mense wat jou producte geniet. Ja, dit is definitief baie belangrik ook. Jy het nou gepraat van Tesco buyer en so aan en jy soek vir jou die buyers reg oor die wêreld. Hoe lyk daai proses? Hoe gaan soek jy 'n buyer? Dis nou advies kos sê vir enige ou produsent wat uitvoer ambisies het en watse landse buyers spring uit? Kyk ons weer die retail buyers, weet jou supermark. Ek sê altyd hulle is my opinie die mees gesofistikeerde buyers in die wêreld. Jy weet, baie wetenskaplik met hoe hulle te werk gaan. Hoe gaan soek jy 'n goeie buyer? Eerstens en nommer 2 is watse tipe besigheid? Jy het nou Tesco as 'n voorbeeld genoem, spring vir jou uit wat jy sê nee, hierdie ouens is so 'n bietjie anders in die goeie sin van die woord. Dit hang natuurlijk baie van wat die type producent jy is. As jy een klein boutique producent of garagist is, as hulle noem, fijn producent is, dan soek jy glad die supermarket baie, jy moet vir hom uitlaas, jy moet nie nabij omkom nie, want dit gaan meer skade doen aan jou brok en aan jou handelsmerk. So daar moet jy jou independent wine merchant kry, jou traditionele persoon wat nisprodukte verkoop aan mense wat versamelaars is en mense wat uitsoek restaurante wat iets wil aanbied wat die publiek nergens anders te kry nie. So daar verkoop jy meer die story. You sell the sizzle, not the steak, redder, daar so, yeah, okay? Yeah. Maar as jy nou weer groot persoon is wat klomp wijn produseer en as baie van hulle, dan is jy genoodsaak om met die groot kettinggroepe te praat, want in die einde van die dag wereldwijd verkoop, hulle is seker 70% van al die wijn wat verbruik word. So dan is jy genoodsaak om met naai groot mense te praat. As jy nou my grootte is wat tussenin is, is het verskrikkelijk moeilik om die regte kanaal te kies. So ons vacillate een bietjie tussen van die top supermarkte soos die Woolworths groep en dan Marks & Spencer en Waitrose in Engeland, sal ons kyk om van ons handelsmerke daar te sit, maar nie allemaal nie, want jy moet jou handelsmerk beskerm, so laat jy aan die on-consumption, aan hoe een restaurant kan verskaf ook, want as een restaurant jou wijn in een supermarkt sien, dan gaan hulle jou op hulle wijnlijst sit. So dit is een verskrikkelijke moeilike paaikie om te navigate, en ons kry drie al dag reg nie. Dit is eire beter om klein te wees of groot, waar ek is in die middel, is het verskrikkelijk moeilik rechte pad te vat. Dit is baie interessant. Jy praat nou van Waitrose. Hoe lyk julle split percentage van julle verkope in Waitrose in versus die food services distributor? Die aard van die saak sal Waitrose altyd baie makkeliker wees wat die houer op beslag. En, maar oormorgen kan hy houer op beslag van 'n ander producent vat. Soos ek sal sê, fikkel hy mark, jy is so goed soos jou laaste discount. Die meer moeilike, maar die langtermijn mark is maar jou kofferkie met wijn op die sypaaikie rond te stap in Engeland en na wine merchant gaan sit en jou producte proem in hom en probeer verduidelik wat jy bereik en die story verkoop aan hom, laat hy dit weer kan oorverkoop of sy verkoopspan vir hulle by mekaar te kry en 'n aanbieding vir hulle doen, so jy moet jou passie oordra aan die mense wat die wijn verkoop op die straat en dis al manier wat jy handelsmerk oor langtermijn kan bou, dis 'n harde pad, maar dis die langtermijn die beste manier om het te doen. En soos jy sê, dis veilig ook, is nie finiekie dat die buyer vervang jou oor morgen omdat jy nou nie aan jou se afslag wou gematch het nie. Ja, jy is verreig exposed to al die markkrachte wat jy nie oor beheer het. En vir my is die beste verkoper wat ek het in my besigheid, is die mense wat die moeite vat om ons plaas te kom besoek, en ons proekeller te kom besoek, en hier by ons wijn te koop. Dit is nogal een redelike groeiende afzet vir ons, en dan skakel het met online verkope ook in, wat ook geweldig gegroei het in COVID, en nou een noemenswaardige deel uitmaak van ons verkope, en daar het jy een persoonlijke verhouding met die eindverbruiker, en my langtermijn visie, hopelijk ek kry het recht, is om al my producte direct aan die eindverbruiker te verkoop, en soveel mense uitsny in die proces. Dit maak sin, nee, die marges is hoor, en natuurlijk soos jy sê, jy kan daar jou story verkoop, nee, en jou soek daar uniekheid in iets anders. Ek stem saam jou, die groot ding van stories moet authentiek wees, deursigtig en met integriteit gedoen word, want as dit nie is, jy gaan nie verbruiker jy met tyd uitvind. Vat beteken net lang, maar hulle vind hulle allemaal uit oor tyd.
So die laaste vraag wat ek, jy het nou gepraat van die publiek en so aan, jy het gepraat van toerisme met jou sussie met Spice Route, wat fantastische setup, ek onthou, ek dink het was 2017, was ons in Suid-Afrika met die familie en toe het allemaal gesê, ons moet hierdie plek gaan uitcheck en ek bedoel, dit was rarig indrukwekkend. Wat sien jylle met agritourisme? Ek dink die Europeers is baie sterk met dit, ek neem aan jylle selfs met Fairview, daar is een agritourisme komponent wat daar aan gekoppel is, so hoe lyk die wereld, wat is die geleentheid, ek wil sê, wat is die lesse en uitdagings waarmee gepaard gaan? Ek dink agritourisme gaan 'n groeiende tendens wees so dinge voor ontwikkel, want mense wil baie meer vandag sien waar hulle produk vandaan kom en verstaan wat in die maakproses van hulle produk ingegaan het. Mense is baie meer sophisticated vandag wat dit betref en hulle soek transparantie en hulle soek credibility en ek dink as 'n mens jou produkte reg bemark op 'n plaas, gaan mense in die lang termyn verkies om na plaas te kom as om na supermarkt toe te gaan. Dit is my gevoel en ons skree ons hele besig in ons toekomststrategie om rondom dit wat die verbruikers behoefte om transparantie te sien en credibility en heritage en al die goed. So ons glo definitief in die toekoms van agritourisme. En julle met nou wat interessant is met Spice Route wil sê is ook 'n boutique supermarkt as ek het so iets kan noem, nee. Ja, wat ons probeer doen het by Spice Route, ons het meerendeels reg gekry, daar is nog paar leemtes, is om mense met passie en visie en produkte bloot te stel direct aan die verbruikers. So, ek het die meest passievolste chocolate maker genader om sy chocolate fabriek op Spice Route te doen, die meest passievolle stoker, die meest passievolle brouwer, en ons probeer artisanal producente van unieke producte direct in contact sit met die verbruiker, en die verbruiker dit kan sien hoe dit gemaakt word, en kan deel in die passie van die ou of die vrou wat dit produceer. So is weer die story waarvan jy vroeger, die sizzle, wat soos jy dit vroeger genoem het. Ja, dit is maar my model. Ons betekie werk, hulle betekie werk nie 100% uit nie, maar I don't give up trying. Charles, dit was fantastisch om met jou te gesels. Het verskriklik dankie weer eens vir jou tyd. Het is fascinerend, ek wil net sê wel gedaan. Maak my baie trots as 'n Suid-Afrikaner dat ons ouens soos julle het daaronder, wat nie net plaaslik excellent is, die julle skopgat internasionaal ook. So wel gedaan. Dankie vir jou tyd ook en dankie dat jy my gekies het. Ek waardeer dit, hoor. Groot voorreg gewees. Ok, goed gaan, kom kuier een dag as jy is, hoor. Ek sal het deftig vir draai maak, dankie Charles. My, in tussentijd kan my wijn online koop, hoor. Beslis. Dankie dat jy geluister het. As jy gehou het van die episode, deel het asseblief met vrienden en familie en besoek gerus ons webwerf by www.klipkouers.com of teken in op Spotify, Apple Podcasts, @klipkouers en dan ook ons YouTube kanaal Klipkouers.